sentrum hallo. Ek is besig om my kop af te raak. Ons praat met mense oor hulle probleme wat hulle face. Chintsha. Hoekom is bona ngalo? Jy is baie beter as my sielkundige. Chipitani orambi play. As na my bia. Is that for real? Soms is daar opofferings wat jy moet maak. Dink ek is nie moeilikheid. Los my uit. Ek dink jy is nou gereed vir jou eerste kol. Shukran. Ek sien uit. Die sentrum. Thursday 8 April.